Goeiedag, my naam is Ernie van Dyk, ek is van Contractors, ek is 52 jaar oud en 1.83 meter lang, of soos die oudhuis is 6 voet. Ek is in volle tweetalig, in Afrikaans en Engels, and yes, I'm available from mid-April right through to the end of May, and I'm reading for the character of Konrad Buys. Action! My name is Konrad Buys. Ek is 'n joernalis. Ek is nie hier om jou te duister nie. Gaan net asseblief of ek bel die polisie. Ek is aan die kant. Ek is seker daar's meer in hierdie plaas moord as ons laat glo. Ek sal vir 15 jaar op hierdie storie. Ek vra net 5 minute van jou tyd. Asseblief. Dankie. Ek is besig om 'n boek te skryf. Eindelijk skryf ek dit al vir baie jare, maar geen uitgewer wil dit hê nie. Die Steins blok my al vir jare. Oral waar ek gaan word ek afgekeur. Maar nou dat Rochelle gevind is, dit gee ons 'n kans om weer daardie gebeure van daardie nag te ondersoek. Wat wil jy van my af hê? 10 April. Die setel tot alles. Kom in! My naam is Konrad Buys. Trek sy so'n spede! Ek is nie hier om die traiter nie. Ja. Maar, ja. Ek gaan 'n bietjie uitzoom.